sent his son. They called him Jesus. He came to love, heal and forgive. He lived and died to buy my pardon. An empty grave is there to prove my Savior lives. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Because I know he holds a future, and life is worth the living just because he lives. And then one day. Goedenavond weer in Stygerberg Gesinskerk en vrienden. Baie dankie weer dat julle ingeskakel het. Ons is nou by 2 van 4. So op 'n reis waarmee ek en Mindy besig is hier op die roete 62. Ons is van Kaapstad af gery. Ons is nou op pad Mosselbaai toe, dan na Hartenbosch toe, dan ry ons nou weer terug so na die lang naweek. En dit is vir ons 'n voorreg om so 'n bietjie met julle te gesels as ons so praat oor die dinge van die Here. Sien ek en hoor die dinge en mense en ons omgewings wat ons inspireer om bietjie oor die Bybel te praat. Nou ja, ons het toe nou gekom na Highgate toe. Dit is so 'n volstruisplaas hier in Oudtshoorn. 'N Area wat baie bekend was vir baie jare uit hierdie droë grond uit. Het hierdie mense miljoene gemaak. Dit veral volstruisvere wat baie baie duur was. Ja, daai jare het was volstruisvere die hele wêreld vol gewees. Vandag is dit meer toeriste aantreklikhede. En tog lyk 'n volstruis vir my altyd na 'n baie interessante wese. As 'n groot gestryer is dit nou in die pluimvee gedeelte of is dit nou 'n dier? Nou ons weet hy hoort eintlik maar by die pluimvee want hy het ook maar vlerke en hy lê op maar eiers. Maar nou ja, kom ons kyk wat sê die Bybel oor volstruise. Nou daar's 'n twee gesprek waar God vir Job nooi om met hom te praat. Daar's 'n tussen vrae en antwoord tyd waarin God en Job in 'n gesprek met mekaar tree en hoe die Here dan ook vir Job verduidelik rondom die skepping. En onder andere verwys hy daarna hoe sy 39 van Job na volstruis. Hy sê vers 19 van Job 39 die volgende: sy maak haar kykens hart groot, asof hulle nie haar eie is nie. As haar moeite dan vergeefs is, in ander woorde, as iets oorkom, dan skrik dit haar nie af nie. God het nie vir haar wysheid gegee nie, sy het geen verstand nie. Maar wanneer sy met haar vlerke omhoog hardloop, lag sy die perd en die ruiter uit. En die gedeelte praat van gevaar as dit kom. Dan lyk dit vir my skrikker volstruis nie. Sy kyk na die gevaar, swing sy op, maak die vlerke oop en dan vlug die ruiter en die perd. As 'n mens dink hoe belangrik 'n perd was en 'n sterke perd was, sy hardloop nie weg nie. Nou, hierdie volstruis hier agter my hardloop nie weg nie. Ek ken nie van 'n volstruis wat weghardloop nie. Ek sien in my gees is ook gehardloop. Ek vir 'n volstruis weg. Maar dit is asof die Here vir haar in die wyse waarop hy haar verstand los maak, maak hy haar vreesloos. Jy weet vriende, die grootste vrees wat ons het kom uit ons verstand uit. Dit is nie ons vyand wat ons bang maak nie. Dit is ons denke wat ons bang maak. En ons as kinders van die Here moet eintlik baie meer met die Gees van God binne in ons en die Here wat by ons is, moet ons baie minder bang te wees vir enige iets wat ons in ons verstand beskou as dinge waarvoor ons moet vrees. Ons raak bang vir die dinge van môre, ons is nog nie eens daar nie as ons al bang. Baie mense gaan vandag dood van môre se probleme. Wat lyk wanneer die Here in ons hart kom en sy Gees vul ons, gee die Here vir ons 'n ander manier van dink. Ons verstand behoort aan hom, ons wese behoort aan hom en dan kom dinge soos geloof en hoop en hy oorheers ons verstand in hierdie geveg wat tussen die verstand en die hart is, die vlees en die gees waarvan Galasiërs praat. Weet jy van u nie, maar ek is dankbaar om die Here te kan ken. Nou verloor ons alles rondom ons in hierdie verskriklike tyd waarin ons is. Is ek nie bang vir môre nie. My verstand sien die vyand kom, die ruiter en die perd kom. Maar so die Heilige Gees sê, kom maar, ek's reg vir julle. Want die Here staan agter my. En nie soos hierdie volstruise nie. Maar die Here staan agter in my, is in my hart. En hy gee my vertroue.
Dis misschien die boodskap wat ek vanavond by julle wil los. Oppas om nie te vertrou nie. Oppas om die Here uit te vat in jou verdediging, want dan gaan jy vreesvol wees. Offer jou vrees voor God, leg dit by die kruis. Kom sien hoe versterk die Here jy. Die belangrike is, meeste van die goed waarvoor ons vrees, gebeur nooit nie. Die dinge waarvoor ons bang is, gebeur nooit nie. En daarom is het wonder om een kind van die Here te wees. Die toekoms behoort aan God, hy is daar. En hy beskerm ons in alle tye. Ek is so dankbaar daarvoor. Kom ons bid net saam. Here, dank jy vir die voorrecht dat ons weet, jy is by ons. Jy hou van ons vas. Jy versorg vir ons. Jy beskerm ons. Geef ons dan die vertroue en die hoop en die hartelik partykeer van 'n volstruis, dat ons vreesloos sal wees in hierdie wêreld. Dat ons as die kinders die boodskap sal uitdra, ons is nie bang nie. Met ons God spring ons in 'n muur. Ons hart loop nie weg nie. Ons staan vas. En sê Here, hier is ons gebruik en maak met ons net wat U wil. Alles behoort aan U, ook ons lewens en ons toekoms. Seën my vriende Here, ek weet nie wie vanavond bang is nie. Ek weet nie wie is vreesvol nie. Ons lewe in 'n tyd waar daar baie dinge na ons toe kom wat ons bang wil maak. Maar kom verlos my vriende, kom verlos ons. En help vir ons Here dat ons weer ons vertrou in U sal stel soos dit moet wees. As dit dan nodig is, vat ons verstand weg wat ons so bang maak. En leer vir ons om te glo deur die krag en die wysheid van U Gees. Amen. Amen. Ek wil dit afsluit deur te sê, ek dink die Here maak ons slimmer as enige iemand anders. God is die skepper, hy het ons gemaak. Hy sal ons mos nie los nie. En daarom hoef ons nie te vrees nie. Mag die Here vir u seën, soos ek gesê het, hier is 2 van 4. Ons kyk volgende, ons gaan 'n bietjie verder in Oudtshoorn in. Dan gaan ons kyk of ons nog ietsie kan kry waar ons geïnspireer raak. Dan kom deel ons dit in die volgende week. Soos die Here wil, mag dit wees ons weer volgende week ontmoet. Wees veilig, en wees vreesloos. Wees vreesloos. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Because I know he holds a future, and life is worth the living just because he lives. And then one day I'll cross that river, I'll fight life's final war with him. And then as death gives way to victory, I see the lights of glory, and I know he lives because he